Salige stoepe en gesellige dekke. Wat meer kan jy vra vir somer? In die nuwe uitgawe van Tuis is dit tyd vir stoepsit in van Stilbaai tot New Bethesda. In Kimberley kuier ons in 'n statige herehuis, 'n Kaapse erfenishuis spog met fyn ontwerp en mure vol kuns en 'n piepklein wegpreekplekkie op McGregor. Als in wit, kweek snyblomme vir 'n ekstra inkomste en kook met jalapeños vir kos met buit uit die tuis toetskombuis. Tuis, nou beskikbaar by 'n winkel naby jou.